Goeienaand vriende. Dankie dat jy vanaand saam met ons inskakel. Ons is hierdie week in Adventstydin. Ons werk bietjie met die konsep van lig en donker en vanaand se tema is dan ook hoop in donker. En ek wil saam met jou lees besalmoed 63 vers 2. Ek soek U, o God, my God. Ek dors na U. Ek smag na U soos in 'n dorre, droë land, 'n land sonder water. Om dorste te wees beteken vandag veel meer as om 'n kraan oop te draai en 'n ketel aan te skakel nie. Maar woestyne gee 'n ander betekenis aan dors. Waarom son, min skaduwee, genadeloose winde naderens 'n kraan om 'n bietjie water oop te draai nie? Nie net te mens en dier dors nie, maar die aarde is ook dors. Elke druppeltjie vog word in die woestyn opgeslurp om jou lewe vir 'n rukkie langer te kan behou. Alhoewel ons nie gereeld aan woestyntoestande blootgestel word nie, gebeur dit dat ons onself soms in ons geestelike lewe ook in 'n woestyntyd bevind. Dawid in hierdie Psalm was fisies en geestelik op 'n woestyntyd in sy lewe. Daar was 'n in 'n groot gevaar en op 'n baie slegte plek. Hy was in die woestyn van Juda waar hy vlug vir sy eie seun Absalom. Wat doen Dawid in hierdie moeilike, kom ons noem dit donker tyd in sy lewe? Hoe het hy hierdie situasie hanteer? hy gaan na God. Dawid het 'n diepe dors, 'n smagting en 'n soeke na die lewende God juis in hierdie moeilike, donker woestyntyd van sy lewe. Juis in hierdie dorre, onherbergsame gebied smag Dawid se siel na geestelike water, na uitkoms, na God. In die woorde so soek, dors en smag beklem toon Dawid eintlik dat hy na God verlang. Ons hoor in hierdie woorde die eensaamheid, die bangheid, die angs en die gevoelens van verwerping wat Dawid moontlik hier ervaar het tydens sy wegvlug. Hy is in die moeilikheid, hy is in 'n donker gat, sy lewe is in gevaar en hy beleef hierdie intense geestelike dors, hierdie soeke en verlange na God se teenwoordigheid. En almal van ons het al so 'n woestynervaring of 'n donker tyd in ons lewe beleef. Elkeen van ons worstel soms met teleurstellings en probleemtye stye van droogte en dorheid in ons lewens. Verskillende dinge in ons lewens kan ons laat voel dat ons in die woestyn is, dat ons nie pik nag donker is. Ons kan dit ervaar in tye van verlies, eensaamheid, siekte, finansiële nood of net twyfel oor God se teenwoordigheid. Dis tye waar ons heeltemal gestroop is van al die sekuriteite waarop ons staat gemaak het. Wat doen ons as ons deur sulke tye gaan? Sulke donker woestyntye? Hoe het Dawid hierdie tye hanteer? Watter boodskap wil God vir ons kom gee vanaand, jy het beslind 63. Dawid gee ons raad vandag en dit is om in hierdie donker woestyntyd na God te gaan. Om ons hoop op God te plaas. God sê so nooit alleen los as jy tot hom nader nie. Hy sê so nooit alleen laat in donker tye of in groot woestyne van jou bestaan nie. God sal ons nie verlaat of in die steek laat as ons tot hom nader nie maak nie saak waar jy jou vandag bevind op jou lewenspad nie laat jou siel stil wees die Here is by jou in hierdie donker tyd waartoe jy gaan en hy is ook altyd naby aan jou jy kan leef in sy teenwoordigheid hy is ook jou God jou Vader en jou versorger as jy wil deel Christus vanaand met ons as jy dalk wan jou lewe woestynervaring gehad het en hoe God jou deur dit gelei het. Kom ons bid saam. Here Ja, partykeer voel ons daar's nie lig nie, daar's net donker. Daar's geen hoop nie. Maar dan kom jy en jy sê daar is hoop, ek is jou hoop. Vertrou my. Ek sal vir jou sorg. Dankie Here dat U die hoop is. Amen vriende op die skerm gaan daar nou gebedsversoeke verskyn en ek wil julle uitnooi vanaand net dat jy is vir die Here om te vertel wat dit is wat op jou hart is en som net saam met ons te bid. Mag jy 'n wonderlike en 'n geseënde week hê. Goed gaan